spreid. Van al die manne, jonk of oud, wat weet van 'n valley. Aan my lyf. Oh, maar chocolate vir my liefie, is pudding vir my. Vir al die meisies, jonk en oud, wat weet van chocolates. Hierdie CD is vir jou. En as jy lus is om 'n traan te pink, is hierdie CD ook vir jou. Gaan kry dit nou, Ben Krugers, Chocolates en Trane.